Hallo en welkom by ons breinskanderingsentrum. Dankie dat jy vandag jou baba gebring het om 'n brein MRI skandering by ons te laat doen en dat jy jou bes doen om na hul gesondheid en ontwikkeling om te sien. Ek gaan verduidelik wat die MRI skandering behels en wat om te verwag. Dit sal ons help om gesamentlik hierdie ervaring so gemaklik as moontlik vir jou en jou baba te maak. MRI staan vir magnetiese resonansbeelding. 'n MRI-skandeerder is soos 'n spesiale kamera wat gedetailleerde foto's van die binnekant van die liggaam neem. So kan ons ook die brein sien. Voordat ons begin, is dit belangrik om te weet dat jou baba heeltemal veilig sal wees terwyl hulle 'n MRI-skandering ondergaan. Inderwaarheid sal hulle rustig slaap terwyl ek en jy die heeltyd na hulle sal kyk. Wanneer die skandering klaar is, kan ons die MRI-foto's gebruik om te sien hoe jou baba se brein groei. Nie baie mense het die geleentheid om te leer oor hul baba se breinontwikkeling nie en ons hoop dat ons saam kindergesondheid vir jou gesin en die gesinne in ons gemeenskap kan verbeter. Ons gaan vandag 'n klein kindervriendelike skandeerder gebruik. Dit is baie stiller as sommige van die groter skandeerders wat dit makliker sal maak vir jou baba om te slaap. Die beste deel van hierdie nuwe skandeerder is dat jy by ons en jou baba kan sit terwyl die skandering gedoen word as jy wil. Dit is hoe die skandeerder lyk as 'n baba binne is. Dit is hoe dit klink terwyl die skandeerder foto's neem. En dit is hoe jy deel kan wees wanneer jou baba geskandeer word. 'n Opgeleide professionele persoon sal die skandeerder beheer en foto's van jou baba se brein neem. Dit is hoe die foto's van hul brein kan lyk. Nou dat jy weet wat 'n MRI-skandeerder is en hoe dit werk, gaan ons praat oor wat ons moet doen om jou baba vir die skandering voor te berei. Eerstens, dit is belangrik om enige metaal wat aan jou baba se lyf is af te haal voordat hulle in die skandeerder gaan. Byvoorbeeld, enige metaalknippies, oorbelle, hangertjies, munte of speelgoed. Dit is wel veilig om metaalvoorwerpe soos selfone in die vertrek te hê. Tweedens, dit is belangrik dat jou baba baie stil lê tydens die skandering. As jou baba beweeg, mag hul foto's vaag uitkom. Ons wil goeie foto's van jou baba se brein kry. Dus maak ons seker jou baba is aan die slaap voordat hulle ingaan. Kom ons dink hoe om jou baba aan die slaap te kry voor hul MRI skandering. Ons glo dat jy weet wat die beste vir jou baba is. Dus alhoewel ons hier is om te help, vertrou ons jou om te doen wat jy dink sal werk. Elke baba is anders. Dus om vir slaap voor te berei kan beteken om die lig aan of af te hê, om algehele stilte of agtergrondmusiek te hê, om in 'n kot, op ma se bors of op haar rug te slaap. Jy kan vir ons sê wat die beste vir jou en jou baba is. Daar is 'n paar idees wat ons al geleer het terwyl ons babas skandeer en deur met ma's en versorgers soos jy te praat. Dit mag jou baba help om te slaap as jy die volgende voor die skandering doen. Borsvoed, formulevoed of vir jou baba 'n maaltyd te gee. Vervang jou baba se doek sodat dit skoon en droog is. Vryf jou baba se winde uit na voeding om gas en krampe te voorkom. Verwyder dik of warm klere sodat hulle nie sweterig word nie. Wanneer jou baba reg is vir die skandering, kan jy hom of haar saggies vir ons aangee en ons sal seker maak dat hy of sy reg lê in die skandeerder. Jonger babas mag in 'n wiegie wees wat kan inskuif, terwyl ouer babas op 'n gemaklike matras sal wees. Ons sal dan oorkappies aan weerskante van jou baba se kop plaas om enige geraas van die skandeerder te versag. Uiteindelik sal ons die skandering vanaf 'n rekenaar of tablet begin. Jy sal hoor hoe die skandeerder begin foto's neem. Hierdie klanke sal voortduur totdat die skandering klaar is. Ons sal tot die einde by jou baba bly. En jy is welkom om ook by ons te wees. Met die verloop van tyd sal die foto's van jou baba se brein op die skerm verskyn. Jy kan daarna kyk en vra as jy wil. Ons as 'n span dra jou baba se belange op die hart en is opgewonde om saam met jou en jou gesin